As jy nou so die manne so bymekaar kry wat almal uit daardie era kom en wat almal in die weermag was, dan is dit so asof jy mekaar beter verstaan en asof jy in 'n omgewing is waar jy maar sekere dinge kan oorgesels wat dis nie onderwerpe wat ander mense voor skuur is nie. En dit is so spesiaal. En wat ek eintlik wil sê wat ons vanaand oorgesels, wat baie belangrik is, jy weet, ons almal het die behoefte om iewers iets te beteken. Ons almal het die behoefte om aan iets te behoort, maar daar is baie veterane wat daardie behoefte het, 'n groep te wees waar die mense mekaar verstaan, hulle praat dieselfde taal, hulle verstaan die woorde en die woorde wat uitkom, sal ons nie op die radio maar sê nie, ons sal dit nie in die openbaar sê nie, maar as ons daar tussen mekaar is, dan gesels ons en dan verstaan ons dit. Maar die korporaal het elke derde woord dat hy sekere woorde in sy woordeskat ingesluit en daar was nog 'n hele paar wat ingesluit was hierby wat ook gebruik is. Nou ja, daai tyd was dit rof geweest en maar later het ek so gewoond geword. Almal, jy word so gewoond daaraan, dit word maar deel van jou daaglikse gesprek. Ek nou het nou nie daai tyd, ek was nog baie 'n goeie ouetjie geweest. Ek het mos eers later in my lewe stout geword. Maar ek het nou nie daai woorde gebruik, maar weet jy, onder sekere omstandighede en 'n sekere stories, as ek dit nou gaan vertel, natuurlik nie op radio nie, dan slip daai sekere woordjie, daar is so twee wat ek sal gebruik wat inglip. En nou ja, as ek saam met die veterane is, dan maak dit nie saak nie. Ek voel ook nie sleg daaroor nie, want hulle verstaan dit en as ek daai woorde nie insluit nie, dan gaan die storie nie dieselfde wees. En dit is absoluut een van die dinge wat die militêre veterane doen, is om juis uit te reik na sulke mense te kom. Ons gee weer vir jou geleentheid om aan iewers te behoort en ons gee vir jou geleentheid waar jy jou stories kan vertel. Ons gee vir jou geleentheid waar jy iets kan beteken, julle kan deel. En ek het vir julle hier wonderlike nuus. Ek het met Rooies gepraat daaroor en ek gaan vir julle binnekort, gaan ek vir julle 'n dame bring met die naam Nikki. Nou sy was 'n adjudant-offisier in die weermag en sy is nou op die militêre veterane se bestuur hier van die Wes-Kaap, die Tygerberg tak, en sy het werklik die vermoë om 'n mooi storie te vertel. En sy vertel vir hom met lus en met smaak en met vreugde. Ja, ek het al vanaand weer, ek weer met lus na geluister na die oulike storie wat sy vertel het. En sy het al op die groepie, het sy ook wel 'n weermagstories vertel het, ek so geniet het. So ek sien baie uit daarna om haar vir julle te